Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons praat oor daai groot woordjie wat jy klein spel, geloof. Hoe moeilik is geloof nie regtig nie om te glo. En ons gaan vandag kyk waar kom geloof vandaan? Een van die skrifte wat behandel waar dit vandaan kom is Romeine 10. Romeine 10, 17 sê die geloof volg uit die aanhoor van die boodskap. En die aanhoor van die boodskap volg uit die prediking van die goeie nuus wat handel oor Christus. In kort sê Romeine 10 hierdie woorde, geloof kom uit die gehoor uit. Jou geloof word gebou en gevorm uit wat jy hoor uit. En is dit nie so waar nie? Alles wat ek en jy vandag dink, glo, verwag in die toekoms, oorwonder en al die goed, het waar begin? Iets wat ek gehoor het. En hier is die vraag, hoe gaan jy jou geloof bou in moeilike tye? Sit 'n wag voor dit wat jy hoor. Ek bid vir, kom ons sê, vir reën. En dan glo ek, Here gaan reën stuur. Dan gaan kyk ek na die TV en ek gaan kyk na, wat sê die voorspellers, wanneer gaan het reën? Dan laat ek die voorspellers vir my sê, wanneer het gaan reën, nie my geloof, wanneer het gaan reën nie. So, wat doen ons wanneer ons na ander eksterne boodskappe luister? Ons kanaliseer of ons kanselleer die boodskap van geloof. So, hier is my advies vir jou. As jy wil geloof hê in moeilike tye, pas op waarna jy luister. En hierdeur sê ek nie, ja, jy mag nie nuus luister, jy moet nie nuus lees of koerante of wat enigiets van dit nie. Al wat ek sê is, as jy meer glo wat die wêreld sê, kan jy nog steeds sê, jy is 'n gelowige. As jy meer jou steer aan wat 'n politikus of 'n ekonoom of 'n wiekel sê, meer glo as wat God in jou hart sê, jou gebedslewe sê, glo jy werklik. Geloof kom wanneer ek en jy meer hoor wat God sê. Wanneer ons die boodskap van God meer hoor. En hier is 'n reël in my lewe. As ek meer nuus luister, maar hoe laat nuus net nuus en dan sou kan ons aanhou. As ek meer nuus in my inbou as wat ek die Bybel lees, gaan ek nie 'n gelowige wees nie. So jy moet kies. Wil jy met geloof leef? Wil jy met hoop leef? Wil jy met 'n sagte stemmetjie van God in jou leef? En net vinnig, ek wil nie aanhou nie, maar wie kry wonderwerke? Mense wat glo. Wie het gesond geword? Mense wat glo. Net om aan Jesus se kleed te raak, het hulle wonderwerke gekry wat ander mense nie gekry het nie. Jy moet geloof hê. Hoe kry jy geloof? Vul jou met die goeie nuus van Jesus. Die boodskap van my kind, ek sien jou, ek ken jou, ek is lief vir jou. Ek gaan vir jou sorg, ek gaan vir jou 'n pad oopmaak. Ek gaan jou veilig bewaar. Kom ons vul ons met die regte boodskap, dan sal ons geloof hê. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil 'n wag voor ons ore sit. Here, nie net 'n wag voor ons mond nie, maar voor my ore. Want geloof kom deur die gehoor. En dit wat ek hoor, bepaal my geloof. En as ek net negatiewe goed hoor, dan gaan ek nie geloof hê nie. Help ons om ons ore te vul met die woord, u beloftes, hoe u my sien, wat u van my dink, hoe u oor my voel. En hoe meer ek dit glo, sterker sal my geloof word. En dit wat ek glo, gaan ek kry. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.